hierdie week op Senet Ja. Ek moet haar trou omdat sy onvoorwaardelik saam met my staan. Marnus wil vir Suwen vra om haar lewe met hom te deel binne 'n kunsgalery. En jy gaan hier voor staan. Ja, ons moet definitief daai knie oefen. Ten spyte van probleme langs die pad. Ek moet vir Suwen in die Kaap kry. Ek wil haar môre vra om te trou. Ons is nog steeds twee komponente missing, die ring en die verloofde. Ons verwag niks meer van jou. Maar wanneer hy die groot vraag vra, gaan sy ja sê. Sê net ja, donderdag om 8.